Als we nou kijk naar die beeld, kom eens kijken die beeld uit recht. Die is recht, ja. Okay. Hallo Bubbles! Hallo! Jy moet stil sit vandag, hoor. Nou, hoekom moet ek stil sit? Want ek het nou hierdie camera op een selfie stiek. O, op een selfie? So, ons maak nou selfies? Ons maak selfies. Dit is een selfie video vandag. O, ek hoop jy weet wat jy doen, hoor. Ek ook. Okay. Nou, maar luister so bietjie. Ja. Het jy al een regtige, echte gesang gesien? Een keer ja, of van ja, ek het al. Was jy bang? Ek was baie bang, ja. Slange kan jou pik. Ja, want ek ook, want die bieren, nie? Ja, die mense wat hier langs jou blijf. Ja, hulle het een snel in jou pak gehad, hoor. Ja. Want toe bel hulle die brandweer, toe sê hulle die snel kon vang. Ja, en toe? Toe gaan kyk ons. Ja. Dit was een lelijke snel, hoor, en ek was baie bang. Is dit? Ja, maar toe het my gevangen gelukkig weggevang. Hulle sê as die slang jou pik en jy doodgaan. Ja, en dit was wat bang was, het verstaan jy? Ja, Babbels het laat my denk aan een story in die Bybel. Is daar een story van een slang, het hy iemand gepik? Ja. Daar was een man, sy naam is Paulus, hy is baie bekend in die Bybel. Ja. En hy was op een skip gewees, saam met een klomp ander mense. Ja. En toe verskyn een engel aan hom. Ja. En die engel sê vir hom, Paulus, jy hoef nie bang te wees nie, ek sal jou beskerm. Ja. En toe kom daar een groot storm op die see. En toe? Toe spoel hulle op die strand uit. Dis verskriklik. En toe die aand, toe maak Paulus en die ander ouens 'n vuur. 'N groot vuur, nie daar. So het seker so dat hulle warm kry. Dit was koud soos nou. O, okay. En toe, weet jy wat gebeur, daar kom 'n slang uit die hout uit. En hy pik vir Paulus. Hy pik vir Paulus aan sy hand. En wat Paulus doen, is hy skud net so die slang af. Dis verskriklik. Hy skud net so die slang af. En hy kom niks meer. Ja, en weet jy, hoekom het hy niks oorgekom nie? Ja, ek weet nie. Want God het hom beskerm. Ja, want hy het vir God gewerk. Hy was 'n man van God, nie? Hy was 'n man van God. Kom, ek lees vir jou in die Bybel die story. Oké, wat is jou adresie? Maaikies, jylle kan het in Handelinge, vra vir mamas en papas om het in Handelinge 27 van vers 13 af te lees. Maar ek gaan vandag vir jylle vers 23. Is dit vers 23? Ja, dit is vers 23. Vers 23 lees. Kom, ek lees gaan vir julle. Ja? Babels, Handelinge 27 vers 23. Verlede nag het 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wat ek dien. Dis Paulus wat hier praat. Ja? Die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie, Paulus. Dis nou wonderlik, en toe was Paulus nie bang nie. Nee, hy was nie, want hy het geweet, God sal by hom wees. En weet jy wat, Babbels, God sal by jou ook wees, en God sal by my ook wees. Hy sal ons altyd beskerm, maar dit beteken ons kan nou net slange optel, slange ons pik nie, nee. Ek wil net sê, want dit gaan nie werk nie, hoor. Ons moet nog steeds versigtig wees, maar God sal ons beskerm. Dis daarom wonderlik om te weet, dat God ons beskerm. Ja. Maak jy sak of jy seeroof is, en die skip in twee breek nie, of een slang in jou pik nie, of enige gevaar, die God is daar. God is daar. Maaikies, vra vir julle mamas en papas om vir julle daai storie in Handelinge 27 te gaan lees, en dan sal julle sien hoe God vir Paulus beskerm het. Ja, dis 'n baie mooi storie, julle moet dit gaan lees, die hele storie. Die hele storie. Die hele storie. Nou maar goed, Babbels, dis nou ek vir ons bid. Ja, bid vir ons, hoor. Kom ons bid, maatjies. Jesus, baie dankie dat U ons altyd beskerm. Amen. Amen. Wat sê maatjies? Tata, maatjies. Tata, bye-bye. Bye-bye.